Baie welkom aan allemaal wat in my kantoor al was en nog nie in my kantoor was nie. Hierdie is my kantoor. Daar sit die mense as ons hulle bedien. Koffie is natuurlijk baie belangrik, daar is soms beskuit in die blik. Daar is my skaakstel waarop ek baie trots is. Die tissues in my beroep, baie belangrik in 'n kantoor, die asblik om die tissues in te gooi wanneer ons hulle gebruik. En soos jy kan sien op my lesenaar, hier word gewerk, nie gespeel nie, amper sê ek gespeel, maar hier word gewerk. En ek weet nie van jou nie, maar by my gaan dinge hektiek. Hier is my jaarprogram, ek het geen idee hoe like jou nie wel, dis net februari maand. En dis in hierdie omstandighede, dat ons besig is met die dissipline van gebed. Ons het hierdie week gebid spesifiek vir individue. En ek hoop jy het spesifiek gebid, want die Here sê ons moet spesifiek bid. Jakobus 1 leer ons om te bid met geloof. So ek wil jou uitdaag om te bid en regtig te glo dat dit wat jy bid waar gaan wees en waar gaan word. Hierdie is ons gemeente as sy leeg is. En hierdie week is ons gebedsfokus in ons dissipline van gebed om te bid vir ons gemeente. Paulus sê in Kolossense, bid dat vir ons 'n deur oopgemaak kan word om die evangelie te verkondig. Hy sê, gaan so ver as om te sê, ek is in barensnood vir julle, totdat Christus in julle gestalte kry. Met ander woorde, sy gebed is so intens dat die karakter van Christus in mense gevorm word. En ek wil jou motiveer om in jou geestesoog iets te sien en die mense te sien wat hier sit, sien 'n vol kerk en sien hoe dit 'n mense is in wie Christus gestalte kry en sien hoe die Here vir ons 'n deur oopmaak van die evangelie. Ek wil jou regtig nooi om nie hierdie week te vergeet van jou dissipline van gebed nie. Mag die Here met jou wees, bless jou, kyk oor 'n week weer die YouTube video.